Dit is die 17e December 2017. Dis nou precies 1 uur in middag. En hier is die pad wat jy van die hoofpad afdraai op pad naar die Visrivier Canyon toe. Dit is ons December vakantie. Richtersveld, Loodred, Skolmanskop. Daai mense ry nogal bietjie vinnig. Anyway, hier is ons neem dit af. Want die scenery is iets wat ons nog nie van tevore gesien het nie. Baie klippe. Ag, wat dit lyk of dit net so uit die grond uitkom. Dit lyk of dit mense so opgestapel is. Iets anders, iets nogal bekoorliks, nou, ja. Hitte, oei, 39, ja, kyk hier voor. 39 graden Celsius, dit is flippend warm. Lank by Nakops, grensbos gestaan, Suid-Afrikaanse kant, tjof tjof, Namibiese kant, die met basically alles, van jou ooglede, regdeur tot jou klein toontjie afdrukke van gee. Dit is belaglik, want en hy, dit is ook gedoen. Ja, volgende stop is Gobbas. Ons bly 2 aande hier, die ons sal vanavond opslaan en dan morgen weer afslaan en die Visrivier Canyon se uitkykpunte en die omgewing hier gaan verken. En dan maar weer laatmiddag opslaan as ons terug is in Gobbas. Ja, kyk hoe mooi is dit hier voor. Unbelievable. Hy goed staan nou boos asof hulle balanceer. En in afval dan van daar af Loodrits toe. En van Loodrits af kom Richtersveld. Ons stop nou net hier so dat Pieter hierdie ding kan afneem.